got, okay, Ian. Twee. Hakkakkie balles kak. Onder die blou van loft is die hemel. Laat ons sjaak verlang na die sier. Geen ons machtige blou bol vest is, kan die weer teen die antwoord gee. Oor ons loft is die vestveld voor die kreen van die vrystaat klaar. Ruis die stem van ons geliefdes, van ons van waar die beke dra. Ons sal antwoord op jou roepstem, ons sal jou stem soos jy vra. Ons die blauw en ons die wille kampioene van Suid-Afrika.